Goeienaand en baie welkom by Nuusdag om 8 op hierdie Saterdag aand. Dit het vroeër vandag weer lekker gestorm hier in Johannesburg. Ek hoop die weer behandel jou goed waar ook al jy is. Soos gewoonlik gaan ons jou op hoogte bring van al die belangrikste verwikkelinge van die dag. En een van daardie belangrike verwikkelinge behels 'n jong tennisspeler van Japan wat die eerste vroue speler sedert Serena Williams in 2015 geword het om 2 Grand Slam toernooie agtereenvolgens te wen, maar meer daaroor later in die sportnuus. Verskeie stemregistrasiepunte in Creersdorp is vandag gesluit weens betogings. Die gemeenskap in Mansfield sê die regering slaag nie daarin om basiese dienste te lewer nie. Die skool waar kiesers kon registreer is gesluit en daar was geen amptenare van die onafhanklike verkiesingskommissie nie. Inwoners vra lank reeds glo dat 'n kliniek in die township gebou word en sê hulle bly eerder weg van die stembus af. Hulle het vandag baie versper en deur die buurt beweeg om seker te maak stemlokale oop nie. Op sommige punte het gevegte ontstaan wanneer mense wou registreer. Die OVK sê hy respekteer inwoners se reg om te betoog, maar het gevra dat gemeenskappe nie moet inmeng by die wat wel wil stem nie. Volgens die kommissie het 140 registrasielokale weens betogings hulle deure laat oopgemaak. Intussen is dit die laaste naweek en die laaste geleentheid vir Suid-Afrikaners om te registreer vir die algemene verkiesing in Mei. Registrasielokale was landwyd oop vir diegene wat moet registreer of diegene wat registrasiebesonderhede moet aanpas. Een van die groepe wat veral deur die onafhanklike verkiesingskommissie en politieke partye aangespoor word om te registreer, is kiesers tussen 18 en 30 jaar oud. In die afgelope jare was kiesers tussen 18 en 30 jaar veral apaties oor verkiesings. Jeugorganisasies doen dus alles wat hulle kan om jong kiesers na die stembus toe te lok. Die ANC Jeugliga fokus op jong mense wat die eerste keer gaan stem en hul spreek kwessies aan wat die kiesers na aan die hart lê. In voting, they'll be voting to demand jobs. In voting, they'll be voting to demand land. In voting, they'll be voting to demand access to capital to start up their businesses. We know the challenges of young people. The manifesto of the ANC responds to challenges of young people because it is a contract that the ANC is going to sign with the electorate, in particular young people. Amanda, Tata, EFF, Tata. Die EFF sê die jeug moet oor hul eie toekoms kan besluit. We are calling all young people out there to unearth their heads outside the sand and smell the coffee and stop investing and leaving the country out in the hands of old people. And we comprise a significant percentage in this country, and therefore we cannot allow old people to decide our future. We have to go out in our numbers and register to vote. Die amptelike oppositie, die DA, glo jong kiesers gee veral om oor werkloosheid. Iets wat hulle glo die ander partye nie aan aandag skenk nie. The biggest issue that affects young people in this country is the lack of jobs and the lack of mobility in the job and entrepreneurial space. And when we launch our manifesto on the 23rd of February, we'll be focused exactly on that, on how to get the millions and millions of young people who are in the streets into jobs that are sustainable. Of dit genoeg is om jong mense te lok, sal net die tyd leer. 3 van die land se belangrikste staatsbeheerde ondernemings was vandag op die voorgrond tydens president Cyril Ramaphosa se staatsbesoek aan Indië. Hy het beloof om alles in sy vermoë te doen om die SAL se direkte vlug na Indië weer in te stel om toerisme en beleggings tussen die twee lande te vergemaklik. Ramaphosa het ook beloof om meer te doen om Eskom te help. Dit lyk boonop of die president naby daaraan is om 'n ooreenkoms vir Denel met Indië te sluit. President Cyril Ramaphosa het Saterdag Indië se 70ste Republiekdag optog bygewoon. Maar hy is kort daarna weer met die realiteite van sy uitdagings tuis gekonfronteer. Sakeleiers wou weet waarom daar geen direkte SAL-vlug tussen Suid-Afrika en Indië is nie. Die roete het eers bestaan, maar is geskrap weens staatskapingsbeweringe waarby die Guptas glo betrokke was. I really don't know why this was ever cancelled and why the flight to Mumbai was persistently under attack to be taken away from SAA, but we will bring it back.
Hoewel Ramaphosa sê hy weet nie waarom die roete nie meer bestaan nie, het hy wel op die Gupta se rol daarin gesinspeel. Business people from India, to a large extent, excluding stuff that you may have read, people from India have really been outstanding business people. People who've come to South Africa to run businesses, not for rent-seeking purposes and not to run funny businesses. Die minister van Openbare Ondernemings, Pravin Gordhan, was egter reguit oor die rede waarom die roete geskrap is. There was a direct route. It was stolen. It was stolen from South Africa. Die ligredery is egter nie die enigste struikelblok wat blykbaar uit die weg geruim moet word nie. Dit blyk ook uit samesprekings dat 'n ooreenkoms beplan word waarin die wapenvervaardiger Denel weer 'n rolspeler in Indië se verdediging gaan word. Die besonderhede is egter steeds vaag. The Indian market is a very important market for Denel to enter, and the Indian government has very kindly worked with us to get rid of some of the historic problems that there were, and so we have a clear road ahead of us. Die president het ook beloof om meer aandag aan Eskom te gee wanneer hy terug in die land is en het gesê die elektrisiteitsverskaffer is te groot om te misluk. Daar word hoë etiese verwagtinge gekoester van diegene wat in openbare posisies dien. Dit is volgens die openbare beskermer Busisiwe Mqwebane. Sy het dit gesê kort nadat sy beloof het om die R500,000 wat president Cyril Ramaphosa se seun van Bosasa ontvang het te ondersoek. Die openbare beskermer het 2 formele klagte teen die president ontvang. Die klagte is Vrydag deur die DA-leier Musi Maimane en die EFF se onderleier Floyd Shivambu ingedien. Mqwebane wou nie kommentaar lewer oor die meriete van die klagte teen Ramaphosa nie. Die president hou vol dat hy nie vir die parlement gelieg het toe hy gesê het die geld was vir werk wat sy seun gedoen het nie. So that is the test we will be applying to check whether the president intentionally or inadvertently misled Parliament. Therefore, the finding will come out based on that investigation. So we'll have to determine whether which way the president had in mind when he was then correcting his answer. Die herstelwerk aan die stadsaal in Bloemfontein is steeds aan die gang. Die stadsaal is 'n nasionale erfenisgebou. Dit is egter in Junie 2017 deur munisipale werkers tydens 'n staking aan die brand gesteek. Geskiedkundiges en inwoners het dit 'n tragedie genoem. Nuusdag het gaan kyk hoe vorder die herstelwerk. Die eeuoue gebou is in Junie 2017 tydens 'n munisipale staking van binne aan die brand gesteek. Dit het groot strukturele skade tot gevolg gehad. Hoewel daar nog baie werk voor lê, sê die Mangaung Metro, die herstelwerk vorder goed. They have been able to get original tiles for roofing from Italy, and then the other thing is that the flooring has been secured from Zimbabwe, which is an original wood of the City Hall. So clearly it tells you that there's a significant progress. Die herstelwerk sal na raming so wat R47 miljoen kos. Die perseel is vir R200 miljoen verseker. The citizens of Mangaung would really get pride into the work that is being done now. It was unfortunate that such a heritage site of an important history it burns and so. But also, when you look at the material and the work that is happening inside, it tells you that by the time we reopen it, it would be in another level. Die munisipaliteit hoop dat die herstelwerk teen Desember vanjaar voltooi sal wees. Dit is onseker of die stadsaal na sy volle glorie herstel sal word. Raak Steenbok vir Nuusdag in Bloemfontein. Die Verenigde Nasies se Leierskapsakademie van Suid-Afrika of UNLASA het vandag 'n vreedsame plakkaatbetoging gehou om bewustheid te skep oor die skade wat aangerig word wanneer buitebande gebrand word. Die organisasie sê inwoners se gruwe moet eerder met dialoog opgelos word en nie deur infrastruktuur te vernietig nie. Stanfordweg in die Nelson Mandela Bay Metro verbind die noordelike voorstede met die res van die stad. Die pad word dikwels gebruik wanneer buitebande gedurende protesaksies gebrand word. Die optredes het 'n negatiewe uitwerking op onderwys, omdat leerders wat die pad moet gebruik, meer male nie kan nie. Hierdie veldtog is 'n beginpunt waar ons as die jeug sê genoeg is genoeg.
dat ons is besig om ons toekoms te verwoes en die toekoms vir ons kinders. En dit is wat die jeug vandag sê. Ons is vandag hier om te vra vir die gemeenskap, vir die hele Suid-Afrika. Let us come together around the table en kom ons gesels om oplossings te kry en nie 'n tyger te brand of om klippe te gooi en dink dat ons iemand se aandag kry nie. Die brand van buitebande het gevolge vir die hele gemeenskap. It's destroying our communities. At the same time, we're destroying the future of our youth because our youth struggle to attend school. Our parents, family members struggle to get to work and back, which creates a negative outcome for our families and friends in the communities. Die jeugorganisasie Unlasa hoop nou dat mense sal saamwerk teen die tipe gedrag. The things that I would really love to see is youth improvement and for the youth and the community to play a more active role in our environment and our areas and to stand together as one in unity. Rosalind Klaasen vir Nuusdag in Port Elizabeth. Suid-Afrikaners se gunsteling motors is onlangs by die cars.co.za Consumer Awards aangewys. 12 motors is as wenners in hulle onderskeie afdelings gekies. 7 Volkswagen voertuie is benoem, wat alles van prysklas tot leksheid insluit. Die Duitse handelsmerk het boonop in 4 van die 7 kategorieë geseëvier. Mercedes-Benz het 2 trofee ingepalm. Nissan en Honda het elk vir die eerste keer pryse gewen. Dit is egter Toyota wat uiteindelik as Suid-Afrikaner se gunsteling motor aangewys is. The other awards are 50% judges score and 50% consumer satisfaction survey data. Brand of the year, which Toyota has just won, is 100% consumer survey data. There are no subjective scoring when it comes to brand of the year. So wat 10,000 Suid-Afrikaners wat voertuie besit, het aan die opname deelgeneem. Die toekenningsgeleentheid is vanjaar vir die 4de keer aangebied. En 18 handelsmerke met 39 inskrywings is verteenwoordig. Wesbank voorspel egter dat daar vanjaar 'n afname in motorverkope gaan wees. We've all suffered the wrath of the increase in prices of petrol. So there's quite a few facets that are really obviously been against the consumer's disposable income. So what we have seen on our side is that at the moment there isn't anything truly enabling consumers' ability to actually dispose on vehicles and kind of the luxuries, as it were. People are just getting on with their lives. Voor ek oorgee aan die sportspan, gou 'n opsomming van internasionale nuus. Die Amerikaanse president Donald Trump het die langste sluiting van die Amerikaanse regering beëindig. Hy het aangekondig dat die regering tydelik tot 15 Februarie sal heropen. Die sluiting is al langer as 'n maand van krag en staatsamptenare het reeds 2 salarisbetalings gemis. Die president het egter gewaarsku dat die regering weer oor 2 weke kan sluit, mits sy eise vir befondsing vir 'n grensmuur goedgekeur word. Wêreldleiers het hulle medelee uitgespreek nadat 'n damwal in Brasilië ineengestort en 'n modderstorting veroorsaak het. Die vloedwater het ook talle eiendomme vernietig. Minstens 7 mense is dood, 9 ernstig beseer en sowat 150 mense word vermis, hoewel die owerheid vermoed die getalle kan nog styg. Reddingsspanne moes ook sowat 100 mense red wat weens die oorstroming gestrand was. 'n Chinese melkman het 'n held geword toe hy 'n baba gevang het wat uit 'n gebou in die Heilongjiang-provinsie in China geval het. Li Gang was besig om melk by 'n supermark af te lewer toe iemand om hulp geroep het. 'n Vrou en haar baba het op 'n dun luisel op die 4de verdieping van 'n gebou vasgesit toe hulle 'n brand in die woonstel probeer ontvlug het. Lee het sy voertuig as 'n leer gebruik om die baba en ma te probeer help. Die baba het egter gegly, maar Lee kon daarin slaag om die baba te vang en die ma ook later na veiligheid te bring.